So het ons O as die middelpunt en natuurlik PR is die koord. Nou een van die stellings sê, as daar 'n lyn is wat vanaf die middelpunt van die sirkel gaan en hy's loodreg op die koord, dan halveer die lyn nou die koord in twee gedeeltes natuurlik. So kom ons skryf dit in 'n sin neer as OQ loodreg is op PR op die koord PR, dan is PQ gelyk aan QR. Nou daar's natuurlik 'n notasie wat jy in sommige teksboeke dit verskil van teksboek tot teksboek en ek gaan net hierdie een natuurlik gebruik wat sê dit is loodreg vanaf middelpunt halveer koord. So kom ons kyk na die volgende voorbeeld. So ons word nou gegee 'n sirkel met middelpunt O en OQ is loodreg op PR. Okay, en PR, met ander woorde, die lengte van die koord is gelyk aan 12 eenhede. En SQ is gelyk aan, so die stukkie daar is gelyk aan 2 eenhede. En ons word nou gevra, wat is die waarde van X? So nou, daar's 'n paar dinge wat hier gaan gebeur. Ons gaan dit om, ons gaan hierdie probleme nou 'n bietjie notch opvat. Dit is probleem nommer 3. En ons kan X bereken, met ander woorde, hierdie sê, as ons hierdie een het en daai een. Nou, ons het nog nie hierdie sê nie en ons het nie daai sê nie. Ons gaan nou kyk of ons dit kan bereken. So, kom ons kyk of ons hierdie sê kan bereken. Nou, in die begin was gesê dat PR gelyk aan 12 eenhede. So as dit 12 eenhede is, daai lengte van die koord, dan is daar 'n stelling wat sê dat hierdie lengte gelyk aan daai lengte is. En met ander woorde P S is gelyk aan SR, so daai is gelyk aan dit, is gelyk aan 6 eenhede. En die rede daarvoor is, ek gaan dit nou hier skryf, daar's 'n loodregte lyn wat vanaf die middelpunt kom en hy halveer die koord. OK, so daar's 'n lyn wat vanaf die middelpunt gaan en hy halveer daai koord. So met ander woorde, dit hier is nou gelyk aan 6 eenhede. So nou, moet ons het nou hierdie sy en ons het nog nie hierdie sy nie en ons wil graag daai x-waarde bereken. So is dit moontlik om OS te bereken om vir x te kry? Ja, is moontlik. Want onthou, hierdie is gelyk aan daai. Okay, en die rede vir dit is, kom ons skryf 'n bietjie die boek op. So kom ons sê dit gaan net kom ons kyk na hier in hierdie in daai driehoek. So in die driehoek O P S, ons kyk in daai driehoek daar, sal ons sien OP is gelyk aan OQ. Okay, OQ en dit is gelyk aan X. Die rede vir dit is die radia is dieselfde. Julle gaan nou sien waar ons dit gaan gebruik. So hierdie is gelyk aan dit. Maar wat het dit? Hoe gaan ons nou OS kry? Okay? So ek weet nie of jy kan sien nie, maar OQ, ek gaan dit alles neerskryf. So OQ bestaan uit QS. So dit is QS plus SO. Okay, so die hele lengte bestaan uit die lengte en die stukkie daar. En ons het nou so pas gesien, OQ, ons het dit bereken, is gelyk aan X eenhede. So jy gaan dit daar neerskryf. Okay, QS is wat? QS is gelyk aan 2 eenhede. So jy gaan dit nou daar neerskryf. Plus OS is die ding wat ons moet bereken, so SO. So dit wil vir my sê, my SO, of my OS, is gelyk aan X minus 2. So die lengte daar, okay, is gelyk aan X minus 2. So wat ek kan doen is, moet so maak, okay, die lengte, te sien, dit is gelyk aan X minus
2. So nou het ek hierdie lengte en ek het daai lengte daar. So met ander woorde, ek kan daai x bereken. So met behulp van Pythagoras, want dit is 'n reghoekige driehoek. So voor ek vinnig verder praat, laat ek kan net sien of daar comments is op social media. Baie dankie dat julle deel. En welkom vir die van julle wat nou gejoin het. Ja, dit is Afrikaans. So, ons het gister 'n bietjie Engels gedoen. So kom ons kyk nou, ons gaan nog verder met hierdie probleem. Ons het nou hierdie PS en ons het vir OS. Ons kan vir X bereken met behulp van Pythagoras. So wat sê Pythagoras? Pythagoras sê, vat hierdie lengte, kwadreer hom en tel daai lengte op. En dit is gelyk aan die kwadraat van daai lengte. So ons het PS of SP, so kom ons sê P S kwadraat plus S O gekwadreer is gelyk aan O P gekwadreer. Wat is PS? Ons het gesien dit is 6 eenhede, so dit is 6 kwadraat plus S O gekwadreer, so dit is X minus 2 in hakkie sin gekwadreer is gelyk aan OP gekwadreer wat x is, ok? So ons het x kwadraat. So nou kom ons vereenvoudig dit, ons kry 36 plus x kwadraat minus 4x plus 4 is gelyk aan x kwadraat. En as ons alles verder vereenvoudig en ons doen ons basiese wiskunde, sal ons sien ons kry minus 4x is gelyk, besties toch, plus 40 is gelyk aan 0. So dit wil vir my sê x is gelyk aan 10 eenhede en dit hier is jou finale antwoord.